Ag skat, kyk net mooi, dit is daar. Maar ons niks melk nie. Ek het losmond melk gekoop. Soek beter. Ma, kom wys my dan waar is die melk, want ek sien niks hierso nie. My liewe land, as daar melk in daar die yskas is, nee, is jy kop eers by daar die venster uit. Jy is flippend wet, weet jy dit?